Ons is hier by Nampo 2024. Die tema van Nampo hierdie jaar is boerdery in 'n digitale era. En ek dink dit pas regtig mooi in met waar Afgri homself in hierdie wedloop bevind, jy weet, om boere oplossings te bied. Die John Deere stalletjie vandag gewees en gekyk, hulle hele muur wat hulle gebou het rondom oplossings vir boere en hoe hulle boere kan help om meer koste-effektief te boer en hoe om prosesse af te breek om meer koste-effektief te wees. En dis iets wat Afgri al oor 'n lang periode doen. Jy weet, buite die feit dat ons baie opleiding gee vir tegnikuste, ons het baie energie en tyd aan dit spandeer, maar vir jare al is ons in die digitale spasie besig met guidance, met satellietbeelde, met connectivity en laas jaar het ons begin om ons Connected Support Center by ons hoofkantoor op te sit. Dit is natuurlik 'n groot belegging wat ons gemaak het om boere en produsente en ook aan die konstruksiekant mense te help om connected met hulle masjiene te bly. Ek dink die nuwe era vandag is 'n, kom ons noem dit 'n digital revolution, is nie 'n industrial revolution nie. Dit maak dink makliker, dit maak besluitneming makliker. En ons dink daar's soveel inligting wat na produsente toe kom dat iemand moet dit saamvat en dit vir jou teruggee om te kan toepas, en ek dink Afgri speel regtig in daai spasie. Ons het heelwat personeel, heelwat opleiding en heelwat geld in daai spasie spandeer om onsself gereed te kry vir daai revolusie, en as jy op Nampo 24 rondkyk, dan sien jy dit is 'n werklikheid in die wêreld. Daar is 'n groot geld deur maatskappye spandeer rondom tegnologie en hoe om masjiene beter en optimaal te gebruik. Jy weet, autonomy is 'n groot woord, elektrifisering is 'n groot woord nie. In die laaste 20 jaar is hierdie amper die snelste wat ek nog gesien het boerdery beweeg in die rigting van tegnologie. As jy in tegnologie belangstel of sien hoe kan Afgri jou help, moenie skroom om na ons webwerf toe te gaan nie, afgriequipment.co.za, of kontak een van jou naaste takke, want daar is iemand wat jou sal kan help en jou verduidelik hoe kan ons in jou boerdery betrokke raak.